'n elektrochemiese sel is onder standaard toestande opgestel deur 'n kookhalfsel en 'n ander halfsel te gebruik. Watter halfsel, wanneer dit aan die kookhalfsel verbind is, sal die hoogste selpotensiaal tot gevolg hê? Die korrekte antwoord is A. Ons begin met tabel 4A en teen die tyd weet jy al, A staan vir af. Ons wil hê daar moet 'n pyl wees wat afwys. Ons aanvanklike reaksie, die halfsel, is die een van kook. Dit is heel bo. En dan het ons 'n paar opsies. Ons het waterstof, ons het kobalt, ons het sink en dan het ons aluminium. So duidelik gaan ons van hierdie halfreaksie gebruik maak, want dit lei tot die steilste pyl afwaarts. Daar sien jy hom. En sommer net om die selpotensiaal te bereken, maak ons gebruik van hierdie vergelyking. So, die katode is bo, so dit is daai 0,85 minus die anode is die aluminium wat geoksideer word en dis minus 1,66. So dit gee vir ons 'n selpotensiaal van 2,51 volt. Hier is tabel 4B of diegene wat IEB doen, B staan vir boontoe. Die pyl moet boontoe wys. Ons halfsel wat ons eers na kyk is die van kook en dan het ons 4 opsies vir die ander halfsel. Waterstof, kobalt, sink en aluminium. En ons weet hoe steiler die pyl, hoe groter die selpotensiaal. Met ander woorde, aluminium wen, want daardie pyl is die steilste. Ons gaan dus die kook reduseer tot kookmetaal en die aluminium word by die anode geoksideer. En net terwille van volledigheid, kom ons bereken die selpotensiaal. Die katode is die kook, dit is daai 0,85 minus, belangrik, minus 1,66. En dit gee vir ons 2,51 volt. Die korrekte antwoord is dus A.